Everest 12. Success built in a journey well spent. Ek gesels vanoggend met Marinalda van Niekerk van Everest 12 Management. So, goeiemôre en hartlik welkom op Grootplaas. Baie dankie vir die voorreg. Marinalda, wat is jou rol by Everest 12 Management? En vertel ons ook asseblief van die dienste wat jy aan ons kykers bied. So Elsa, hoofsaaklik is Everest 12 bekend omdat ons 'n diskresionêre fondsbestuurder is, maar wat die kykers nie noodwendig weet is dat ons ook fidusiëre dienste aan ons kliënte bied. So dit is waar my rol nou inkom as hoof van trust en boedeladministrasie by Everest 12 en assisteer ons graag ons kliënte met verskeie dienste en dit behels hoofsaaklik boedelbeplanning waar ons saam met finansiële adviseurs sit en saam met die kliënt sal konsulteer om 'n volledige boedelplan vir hulle dan uit te werk. Dan assisteer ons ook met boedeladministrasie waar ons as eksekuteur sal dien op die boedel en van begin tot einde die boedel vir hulle sal afhandel. Dan bied ons ook trustdienste waar ons opstel van trustaktes en registrasie daarvan, sowel as die administrasie waar ons dan as onafhanklike trustees optree. Goed, waarom is dit volgens jou belangrik om jou testament professioneel te laat opstel en die beredering daarvan oor te laat aan 'n kundige? Wel, als er verskeie aspekte waarna ons kyk wanneer jy jou testament sal opstel en wil ons verseker dat die kliënt se testament aan al die vereistes voldoen. So eerstens sal ons kyk dat jou wense korrek daarin uiteengesit word, dat daai bedoeling van die testateur of testatrice daarin weerspieël word en seker te maak dat die eksekuteur weet wat jou wense was om dit sodoende uit te voer dan. Tweedens gaan ons seker maak dat jou belasting optimaal uitgewerk word, waar ons sit ook met verskeie kundiges op die vakgebied waar hulle dan jou belasting sal nagaan en seker maak dat dit korrek uiteengesit word. En dan laastens kyk ons ook na die wetlike aspekte daarvan om seker te maak dat as daai testament ingedien word, die meester dit dan sal aanvaar en hopelik dit nie as gedeeltelik intestaat vererf sal word nie. En dan as ons kyk na iemand professioneel om jou boedel te beredder, is daar ook verskeie aspekte waarna ons kyk. Eerstens sal ek sê iemand wat verantwoordelikheid kan neem daarvoor natuurlik, omdat dit 'n groot werk is en daai persoon die las van familielede moet kan afneem. Ons kyk ook dan spesifiek na kundigheid, waar jy 'n leek aanstel, het hulle nie noodwendig daai tegniese vaardighede om 'n boedel te kan beredder nie. En dan laastens vir my ook 'n baie groot aspek is die onpartydigheid. So as jy 'n persoon aanstel wat onpartydig is, sal hulle in die beste belang van die boedel optree en dan natuurlik jou wense uitvoer en nie emosioneel betrokke raak by die proses nie. Ja, natuurlik, so dit maak dit net so 'n bietjie meer gerieflik ook. Ja. Waar kan die kykers jou kontak vir verdere inligting? So Elsa, hulle kan gerus die woord belê SMS na 45906 of hulle kan ons webtuiste besoek by www.everestwealth.co.za en dan het ek ook 'n e-posadres wat estates@everestwealth.co.za is. Ons besoek gerus kliënte landwyd ook en het ons verskeie konsultante in verskeie van ons takke. Sjoe, Marinalda, ek dink jy het ons almal oortuig. Baie dankie vir jou tyd vanoggend. Dankie Elsa. So gesels Marinalda van Niekerk van Everest 12 Management, maar SMS die woord belê na 45906 vir meer inligting. Onthou net, SMS'e kos R2 en BSMV's geld. Everest 12. Success built in a journey well spent.